Hey julle, welkom by dagstuk 7. Nou ons is môre is die 15de. Vandag is die 15de. Môre is die 16de. April, so môre officially sou die lockdown klaar gemaak het, maar soos julle weet, is dit extended en nou gaan ons aan vir nog 2 weke. Daarna, so julle kan die dagstukkies nog elke maandag, woensdag en vrydag kry. En ja, so check die rest van dit ook uit. Nou, maandag was die 13de gewees en maandag was my verjaarsdag gewees. En met verjaarsdag natuurlik, dink mens baie oor geskenke en oor daai tipe goeders. Nou, ek weet, dis nie die belangrikste ding van verjaarsdag nie. En dis my boodskap vandag wat ek vir julle wil bring. En ek weet, baie vir julle het al hierdie boodskap gehoor, vooral om kerstyd, wanneer jy kersfees het en dit is, ja man, hou die belangrikste geskenk is God en al daai goedjies. Maar, dink bietjie oor wat jy in jou lewe het. Dink bietjie oor, ek het, dink bietjie oor soos die gawes wat jy het. Dink bietjie oor, en ek praat nou van jou talente en so, en dink bietjie oor die vriende wat jy het, dink bietjie oor die geleenthede wat jy het. Ek het 'n muur by die kamer waar ek bly in die koshuis waar ek is, met foto's op, en dis my altyd lekker om net vir so 'n tydjie met klomp foto's op, en ek sit soeke collages van foto's, en ek sit baie keer en ek kyk deur daai foto's, en ek dink vir myself, is, kyk net hoe geseend is ek met hierdie. Mens hoor altyd op jou verjaarsdag, goed is ja, maar ek hoop jy word bederf, ek hoop jy kry lekker geskenkies en alles, en allemaal kyk mooi na jou. Dit is alles goeie wense, maar, en as ek kyk na die foto's op my muur, dan kan ek sê, ek is werklik geseën. Ek kan regtig sien in my lewe, ek is geseën. En dat dit wat ek kry en het van mense af, is werklik amazing en dit is great. Maar dit kan so maklik gebeur, dat ons so besig raak met die geskenke, die gawes en die seëninge wat ons kry, dat ons vergeet en dat ons die een wat het vir ons gee achterlaat. Dat ons die van ons talente gekry het, dan vergeet ons van God wat het vir ons gegee het. Daar is 'n Engelse spreekwoord wat sê, of sê ding, wat sê, never elevate your gifts above the giver. Moet nooit dit wat jy ontvang het, verhewe bo die een wat het vir jou gegee het nie. Ek dink dit gebeur so maklik in ons lewens dat ons die goeders wat ons van God af kry, die goeders van God belangriker ag as God self wat het gemaak het en vir ons gegee het. Ek het op 'n kamp ook een keer gehoor wat hulle gesê het en sê maar basies dieselfde as wat ek nou net genoem het, dat moenie die dinge van God belangriker ag as die God van dinge nie. God is veronderstel om nog steeds nommer 1 in ons lewens te wees. En dit het al so baie keer in my eie lewe gebeur waar ek so besig raak met dinge van God en selfs dinge van God soos kerk toe gaan en daai tipe goed het ek so besig mee geraak en wat moet alles gebeur en hoe moet dit wees en al daai tipe goedjies dat ek vergeet het om net na die hart van God toe te gaan. En dit kan selfs in ons eie Bybelstudie gebeur wat ons in so rat val wat ons, ja, ons doen elke dag Bybelstudie en ons kom by God uit, maar ons doen Bybelstudie want dit is 'n moed ding en dit is nie 'n ek wil ding nie. En ons moet weer terugkom by die plek waar ons werklik Bybelstudie doen en tyd met God spandeer want ons wil en want ons is, kan werklik sê ons is lief vir die Here. En aan die begin gaan dit werk vat, dit is ongelukkig hoe meeste verhoudings werk, gaan jy met moeite insit en moet tyd spandeer om by God uit te kom. Nou dit sê in Jakobus 1 vers 17. Elke goeie gawe en elke volmaakte geskenk kom van bo. Dit kom van die Vader wat die hemel ligte geskep het, maar wat nie self soos hulle verander of verduister nie. En so kan ons weet dat elke goeie geskenk, elke geskenk kom van God af. En daarom moet ons nooit vergeet om vir hom dankie te sê nie. En beste manier om vir iemand dankie te sê, is nie net die woorde dankie nie, maar is ook om met hulle tyd te spandeer en regtig tyd te gee aan daardie persoon. En dieselfde met God. As ons werklik dankbaar is vir die geskenke en die seëninge wat hy in ons lewens geplaas het, dan moet ons 'n punt daarvan maak om met God tyd te spandeer. Dan moet ons 'n punt daarvan maak om by hom uit te kom, om vir hom net op so 'n manier te sê, Here, ons is lief vir u. So ek wil julle challenge,
met hierdie extended tyd en so, dit was ook al vir my eerste boodskap gewees met die eerste dagstuk. Maak tyd vir die Here. Jy het nou tyd en jy het nie rede om verskonings te maak nie, want jy kan nie besig wees, jy mag nie die huis verlaat nie. Maak tyd vir God en kom by hom uit. Ek kan nie meer amper sy vraagtekens, kan nie meer uitroeptekens op dit sit en maak tyd vir God. Daar is geen beter tyd as nou om weer 'n routine in jou lewe te kry om by God uit te kom. So, kom daar uit en jy moet 'n lekker dag verder hê.